Goeiedag en baie welkom hier by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na die redes waarom het Jesus aarde toe gekom. Johannes 12 gee hy self een van die boldste redes waarom hy gekom het. Johannes 12:24 sê Jesus hierdie woorde: Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan. Maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Wie hulle eie lewe lief het, verloor dit. Maar wie hulle lewe in hierdie wêreld haat, sal dit met die oog op die ewige lewe behou. Iemand wat in my diens wil staan, moet my aanhou volg en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand in my diens staan, sal die Vader aan hom eer betoon. Nou is ek ewig ontsteld. En wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur. Toch het ek juis vir hierdie uur gekom. Hier sê Jesus, my doel waarom ek aarde toe gekom het, is om te sterf. Ek weet nie van jou nie, dis bold woorde, nê? Hoe is ek en jy? Vir hierdie doel het ek en jy mens geword, om so lank as moontlik aan die lewe te bly. Die dood te vermy ten alle koste. Weg te bly van alle kruise af. Weg te bly van alle ongelukke, seer, pyn, siekte. Enig iets wat my dood kan veroorsaak, vermy ons ten alle koste. Maar hy is die omgekeerde waarheid. Ek en jy weet, maar ons gaan eendag dood gaan. Dis die een ding waarvan ek en jy 100% seker kan wees. Ek gaan eendag dood gaan. Jesus het dit embrace en gesê, dalk is dit juis my doel. Dalk is dit juis waarom ek mens geword het, is juis om dood te word, want as ek reg dood gaan, dan bring ek die oorwinning vir die hele mensdom. Dan bring ek redding vir almal. Nou vir my is dit net hierdie guts, hierdie wow van Jesus om te sê, vir hierdie doel het ek mens geword, om soos 'n koringkorrel in die grond te val en te sterf. En dalk iets van 'n klein sterf elke dag in jou en my binneste, waar het nie net altyd oor my gaan nie, waar ek iets vir ander mense kan beteken, waar ek iets kan doen vir ander mense, om dit te embrace en ook te sê, vir hierdie doel het ek mens geword, om te sterf. Myself te gee vir ander. Te help waar ek kan help, 'n verskil te maak waar ek 'n verskil kan maak. Jy hoef nie altyd fisies te sterf, jy kan in jou tyd sterf, jy kan in jou beursie sterf, jy kan in jou gawe sterf, jy kan oor jou gewildheid sterf, en net ander bietjie opblaas, bietjie die spotlight op ander laat val. So, wat daarvan? Jy sê iets van Jesus se woorde. Ek het juis gekom om te sterf. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se onbeskryflike kennis van homself, van mens wees, van die groter doel van mens wees, en dis die hele sterfbeginsel. 'N koringkorrel moet in die grond val en sterf, dis al hoe dit meer word. Here, help ons so wat probeer om onsself te beskerm, te bewaar, onsself so lief het, so ver wegbly van elke vorm van ongemaklikheid, diensbaarheid. Here, help ons, laat ons die wysheid van Jesus sal snap. Die sin van die lewe is om dit weg te gee. Help ons om so te leef vandag, om mekaar te dien vandag, om mekaar lief te hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.